Goeiemôre. Hoop dit gaan goed met die vanmôre. Nou ons herdenk vandag Hemelvaart. Weet plus minus 2000 jaar terug het Jesus opgevaar in die hemel. Weet vandag herdenk ons dit en ons is bly daaroor en ons weet ons Here Jesus sit aan die regterhand van God en hy is besig om vir ons in te tree. En ons weet hy is die koning van konings, die Heer van heersers. En ons weet dit vandag, maar 2000 jaar terug weet dit was nie so 'n blye dag vir die disippels nie. Want hulle weet, Jesus gaan weg. Maar ook, Jesus het gesê, ek los julle nie alleen nie. Ek bring vir julle 'n helper. Ek bring vir julle Heilige Gees. Dis goed dat ek weggaan, sodat Heilige Gees kan kom en saam met julle wees. En ook daai gedeelte van, ek sal julle nooit verlaat en nooit in die steek laat nie. Want ons weet, vandag, 2000 jaar terug, met 2000 jaar nou, Jesus leef. Hy leef. En ons leef vandag vir hom. En ons is vandag sy hande. Ons is vandag sy mond, sy woorde op hierdie aarde. Ons is sy spreekbuis op hierdie aarde. So ek wil jou aanmoedig. Weet, Jesus is nou in die hemel. Maar ons, sy disippels, is nou hier. En ons maak nou soos hy gemaak het op hierdie aarde. Ons is sy hande. Ons is sy spreekbuis. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dank U, Here. U is in die hemel. U tree vir ons in. Maar Here, help ons en wys ons en geef ons wysheid en insig hoe om ware disippels van U te wees op hierdie aarde. Om ander mense te wys hoe lyk Jesus. Mag ons Jesus reg voorstel aan hierdie wêreld. Ons dankie daarvoor.